Een van die baie baie frustrasies wat 'n ou het, is as jy weet jy het 'n probleem. Maar die groter frustrasie eintlik is as jy nie weet waar om daai probleem op te los en waarmee jy moet begin nie. Dit kan baie keer frustrerend wees en want 'n ou sit en 'n ou dink by ou self, ja, ou soek bietjie finansiële vryheid, jy soek bietjie elbow space, weet jy wil asemhalspasie hê en jy weet jy sien al hierdie klomp dinge. As jy jou foon aansit, sien jy al hierdie ouens wat verskriklik klomp goed vertel en verduidelik en almal maak moer so klomp geld. Want daar is dropship shipping en daar is AI en daar is affiliate marketing en daar is soveel goed daar buite, maar watter ene gaan by jou pas en watter ene kan jy veilig doen om vir jou daai finansiële vryheid te gee en daai asemspasie, elbow space wat ek van praat? Jy weet, dit is makliker gesê as gedaan, want daar's baie goed daar buite. En iewers moet jy gaan sit en gaan kyk en maar vir jou huiswerk begin doen, want ek het maar gaan sit en bid en ek het hierdie een ding dopgehou en ek het hierdie een ding gaan kyk en hom opgebreek en gesien, maar hy pas by my. Ek wil nie weer van nul af begin nie. Ek wil regtig nie weer van voor af begin met 'n nuwe tradisionele besigheid wat my 'n helse klomp geld kos nie. Ek het nie tyd gehad nie. Ek was net nie lus om letterlik kop te stamp en skoolgelde te betaal langs die pad nie. Ek is op 'n punt in my lewe waar ek nou nooit meer wil skoolgeld betaal nie. Ek wil iets doen wat werk, maklik en vinnig is en dis hoekom ek begin kyk het na die digitale bemarkings vorm van geld maak in dit is die Legacy Builders program. In my geval werk dit vir my en dit is lekker en is maklik en ek kan dit doen. Ek wat nou nie tegnologies verskriklik skerp is nie, maar ek, 'n gewone man in my laat 40's, kan dit doen. So dit is iets wat ek na gekyk het. So ek gaan vir jou sê, sit vir my frustrasie in die comments. Tik vir my frustrasie in die comments. As jy frustreerd is en jy soek meer duidelikheid, ek vir jou kan verduidelik en vir jou goed kan stuur. My nommer is ook hier as jy my wil WhatsApp. My lekker dag vir jou. Bye bye.